Goeienaand. Vanaand staan ek saam met Annelies. Sy is ook 'n CERT volunteer. Maar hoekom ek vanaand spesiaal hierdie video wil maak, is Annelies het 'n tattoo wat net sy 41 en die dag toe ek dit sien, so ek al redelik gefassineerd daardeur en toe sy my verduidelik, toe is dit nogal redelik mind-blowing en ek wil graag hê verduidelik net kortliks wat dit is. Ek meen, dit is, yes. So, ja, die 41 is op my hand om my te remind, ek skryf op my regterhand ook. En dis net om my te remind van so dit in die Bybel het dit gereën vir 40 dae en 40 nagte en die Israeliete was vir 40 jaar in die woestyn gewees en al sulke gebeurtenisse, maar daar was die 41ste. So daar was die 41ste dag en daar was die 41ste jaar. Wat vir my beteken dat maak nie saak wat met jou gebeur nie. Die Here is met jou en daar gaan die 41ste wees. Dis nie die einde nie. So although you go through a troubled time, it's not the end. Jy het alles survive wat jy sopas deur of deur jou lewe was, want jy is nog hier. So hou net aan glo en hou net aan vertrou. En vir julle ook wat die video later gaan kyk, wil ek ook net aanmoedig, soos wat Annelies sê, ek meen, jy gaan dalk nou deur 'n trying time en niemand van ons weet dalk waardeur jy gaan nie. Maar byt net vas, soos wat Annelies sê, daar's altyd 'n 41ste. As daar niks is wat jou vanaand hoop gee nie, hou net vas aan daai 41 wat Annelies ons van vertel is vanaand, want dit is so kos, dis regtig so kosbaar. So hou vas, daar's 'n 41ste en ja, hou vas.